machine is 'n 3-ry grondboontjie conditioner. Hy het 'n 70 kW trekker nodig om hom te trek. Die trekspoed is 7 tot 10 kilo se uur. 'n Dag nadat jy uitgehaal het, condition jy. Die voordeel van die condition, hy tel die grondboontjies op met 'n ketting met vingers. Tel hom op, hy vat hom oor die masjien. Hy het 'n skit aksie om die sand uit te skit. En as hy in die agterkant val, is hy baie meer fluffy. En dan kom jou plikker wat ook 3 rye optel. Kom loop direk agter hom. Die masjien gebruik jy in die oggende, gewoonlik van 9 tot 12, wanneer die grondboontjie nog nie te droog is dat hy sal afskit vanaf die peel nie. Jy kry goeie ligindringing en dan laat lê hom vir 2 dae en dan kan jy die grondboontjie begin pluk. Die voordeel van die masjien, omdat jy hom kan na 4 dae na uithaal pluk, is jou kwaliteit goed, kry hom vinniger in die silo en jou geld in jou sak.